Dit is noodsaaklik om onderhandelingsvlakke te verstaan vir effektiewe onderhandelinge. In die kern daarvan, kollektiewe bedinging behels gesprekke tussen werkgewers en werknemers om diensvoorwaardes vas te stel. Maar daar is meer daaraan as wat die oog sien. Gesentraliseerde bedinging, ook bekend as sektorvlakbedinging, vind plaas op 'n bedryfswye vlak waar verteenwoordigers van werkgewers en vakbonde ooreenkomste onderhandel wat op alle lede binne 'n spesifieke sektor van toepassing is. Dit vind tipies plaas deur bedingingsrade. Gedesentraliseerde bedinging, ook genoem ondernemingsvlakbedinging, vind plaas op die vlak van individuele werkplekke of maatskappye. Hier onderhandel die werkgewer direk met die vakbond of werknemerverteenwoordigers oor werkplekspesifieke kwessies. Gesentraliseerde bedinging bevorder eenvormigheid oor industrieë heen, verbeter standaardisering en stabiliseer sektore, terwyl gedesentraliseerde bedinging buigsaamheid en responsiwiteit teenoor spesifieke organisatoriese behoeftes moontlik maak. Ten slotte lê die onderskeid tussen gesentraliseerde en gedesentraliseerde kollektiewe bedinging in die vlak waarop onderhandelinge plaasvind, wat elkeen voordele bied van breër standaardisering of pasgemaakte, werkplekspesifieke ooreenkomste. Dankie dat u by ons aangesluit het.